Donderdag 22 September 2022. Kolossense 3 vers 10 gebruik 'n beeld vir herlewing wat meeste van ons baie maklik sal kan verstaan. Dit gaan oor uittrek van vuil klere, aantrek van skoon klere. Daar staan letterlik: "Beklee julle met die nuwe mens." As ons vir Jesus aangeneem het, trek ons nuwe klere aan, wat pas by die status van kinders van God. Hierdie klere se name, onder andere in vers 12 tot 14, is omgee, sagtheid, nederigheid, geduld, vergifnis en liefde. Dink net, hoe sal ons lewens verander, as ons, kan ek hulle weer noem, hierdie klere dra, as ons omgee, sagte mense word, met nederigheid optree, geduld openbaar, vergifnis gee en liefde leef. Kan ons dit regkry? Dit lyk nie so as ons na die lewe kyk nie, maar dit is moontlik. In die eerste plek, soek die goeie. Trek die nuwe klere aan. As jy iets kosbaar ag en versorg, dan groei dit. Dis dieselfde met geestelike dinge. Daarom is die vraag of ons lief is vir die mooi dinge van die lewe wat Christus vir ons kom aanbied het. So lief dat ons dit die hele tyd sal aantrek. Dis 'n keuse wat mens daagliks maak. Vandag trek ek mooi, vrolike en netjiese klere aan, nie gister se ou vuil klere nie. Wat gaan ek en jy vandag aantrek as klere vir ons lewe, daar by die kantoor, in ons gesin of oral waar ons kom? Daarom in die tweede plek moet ons ook die vuil en lelike klere uittrek. Ons moet die vuil verafskie. Wat jy nie van hou nie, sal jy mos ignoreer en jy sal dit selfs weggooi van jou af as dit lelik is en is vuil. So sal dit al hoe minder deel van jou lewe word. Die lewe sal om jou al hoe mooier en varser word, soos wat jy die ou lelike vieslike goed weggooi. Want jy sal die heeltyd besig wees om skoon te maak, daardie dinge weg te gooi wat vuil rond lê. Almal van ons het al na 'n lang dag waar ek gesweet by die huis gekom het, gebad het, gestort en skoon aangetrek het, gesê: "Nou voel ek sommer baie beter." Kom ons kies vandag om die vuil sweterige klere uit te trek, nuwe aan te trek, ons self skoon te was van die sonde en verkeerde dinge, sodat ons kan beter voel. Trek uit die gebrek aan omgee en gee vandag vir mense genade. As iemand jou sleg behandel, trek die klere van sarkasme uit en trek die klere van 'n sagtheid wat verstaan aan. Trek uit daai eie ek wat altyd in die sentrum is, staan 'n slag nederig terug en gee ook aan ander ruimte om hulle self te wees. Wanneer die gevoel van ongelukkigheid en woede opvlam, gooi dit in die wasmandjie en trek geduld aan, omdat jy Jesus se geduld vir jou onthou. Eerder as om wrokke te koester, vergewe en leef die liefde, omdat almal van ons mos maar foute maak. Here Jesus, help my onthou hoe ek voel na 'n bad in skoon klere, as ek vandag my vuil ou gewoontes wil uittrek en die nuwe dinge wil aantrek om beter te voel en leef. Amen.